Nampo is eerstens 'n plek vir gesprekke. Ons bring al die boere en al die beste, die tegnologie, bring al hulle beste tegnologie, trekkers, saad, kunsmis, hele werke hiernatoe en daar is gesprekke oor hoe vat ons landbou vorentoe. Nasie en gesprekke, die aard van die saak is nou maar net 'n hoër vlak daarvan. En dit is lekker om op al die media en sosiale platforms hierdie gesprekke deur te voer. En dis die beste plek om dit te doen. Ons is almal hier, ons almal dink oor landbou. Hoe gaan ons die volgende seisoen oorleef? Hoe maak ons Suid-Afrika 'n beter plek? So vir ons is daar 'n paar belangrike goeders. Kom ons sê daar's 'n klomp gemeenskaplike goeders wat ons vorentoe moet druk en dan is daar 'n paar dinge wat ons vir boere moet bied. Die goeders wat ons op nasionale vlak moet vorentoe vat is om goeders soos beleggingssekuriteit uit te sorteer. Wat gebeur met die onteieningswet? Kan ons duidelikheid daaroor kry? Kan ons hierdie ding agter ons sit sodat ons vorentoe kan gaan om te boer? Toegang tot internasionale markte, of dit nou infrastruktuur is of internasionale handelsbeleid, kritiese onderwerpe wat ons ook gaan bespreek. En natuurlik, Nampo gaan suiwer oor tegnologie. Hoe bemagtig ons boere? Hoe kan ons boere help om vinniger tegnologie te gebruik? Want tegnologie, of dit nou grondtegnologie of saadtegnologie of masjinerie is, alles gebruik ons om goedkoper te produseer sodat ons meer mededingend kan wees op internasionale markte. En dit natuurlik beteken doeteenvoudig boere is meer winsgewend en meer volhoubaar. So Nampo bring tegnologie en mense bymekaar en ons in Suid-Afrika weet ons kan nie sonder tegnologie nie. Ons moet aan die voorpunt van tegnologie bly om volhoubaar te kan produseer in Suid-Afrika. En ek dink die ongelooflike ding van Nampo is ons kan op een plek mense, ons produsente en tegnologie bymekaar uitbring. En ons is nou selfs besig in Suid-Afrika om te kyk na nuwe teeltegnieke. Dit is tegnologie wat nuut is vir die wêreld. Dis 'n goedkoper tegnologie as byvoorbeeld GMO's. En ons kyk na wetgewing as ook navorsing in Suid-Afrika om iets soos nuwe teeltegnieke na Suid-Afrika toe te bring. Een van die grootste probleme wat ons het in Suid-Afrika is hoe meet ons die koolstofvoetspoor op plaasvlak en hoe kry ons almal op dieselfde bladsy. So dit is een van die goeders wat ons gaan poog om te doen hierdie jaar by Nampo, om met produsente te praat en met ander rolspelers in die bedryf sodat ons kan seker maak ons dit kan doen. So we at Grain SA feel that Nampo is a wonderful opportunity to engage with our producers and the wider agricultural community. And one of the focus areas for the research coordination team at Grain SA is weeds and herbicide resistance. So one of the things that we are launching here at Nampo this week is a survey on problematic weeds within the country. We have various collaborators that are assisting us with this, so we get an understanding of what weeds are a problem where, and then we can take it forward and tackle this issue for the industry. In the logistical sphere since 2020, we've seen a lot of reform in terms of the South African logistical policies. And recently at our Grain SA Congress, producers voted infrastructure and logistics as one of their main challenges. And Grain SA wants to be part of this opportunity to make South Africa's infrastructure and logistics great again. So Grain SA is going to be having a captivating session on Nampo Tech. It's a new initiative that Grain SA is launching and we're looking for partners for this initiative. It's an artisanal training academy or college that we are kicking off the ground, and really we're wanting an industry integrated approach to this training academy. So we're wanting to ensure that we develop technical training, technical skills for the agri industry in South Africa. We'll be looking at areas like millwrighting, mechatronics, and really to develop an academy that services the need of our industry.